Hallo, ek is Heinz Winkler en hier is my pragtige vrou. Alette. Ons is baie opgewonde om julle in te lig dat ons saam met Luka werk aan 'n lewensgids vir mans en 'n lewensgids vir vroue. Ja, ons is baie opgewonde daaroor. Ons wil graag in hierdie boek die gemeenskaplike en individuele ervaring wat ons het as 'n man en 'n vrou en 'n getroude paar en ouers en al die ander dinge wat ons al die voorreg gehad het om te beleef met mense deel. Hierdie is 'n lewensgids deur elke fase van jou lewe. Ons begin by skoolier, student, werk, jong werknemer, werkgewer, jong mamma, swanger mamma, vrou, huwelik. Ons gaan deur elke fase en ons deel amper letterlik alles wat ons al in ons lewens ervaar het en ons voel hierdie is raad wat ons iemand mee kan help om hierdie pad te stap sonder om al die klippe te kou wat ons gekou het en miskien dit 'n bietjie makliker te kry. En ons hou nie terug nie. Glo my, ons hou nie terug nie. Ons het amper gedink, wat sou ek vir myself gesê het as skoolier, as student, as verloofde, as jong getroude, jy weet, dis soveel, dis hier goed weer gaan, man, as ek net geweet het. Hierdie boek het dit in en nog meer. So ons wil graag hê die boek moet soveel as moontlik mense bereik, sodat soveel as moontlik lewens positief aangeraak kan word. Absoluut. Ek dink ons lewe in tye waar ons nie noodwendig meer die mamma het en die pappa het wat sit en sê, hierdie is hoe jy dit doen, dis hoe jy dit doen. Ek dink meeste van ons wat deur lewe gaan, probeer hierdie goed uitfigure op ons eie. En hierdie is 'n hulpmiddel vir jou om te help. Jy hoef dit nie op jou eie te doen nie. Ons wil jou help so ver as wat ons kan. Ja, daar's een onderwerp waar ons nog nie ervaring het nie en dit is oupa en ouma, maar ons het nog steeds gedink Daar aan geskryf. ideale oupa en ouma en ons het hulle ingebring. Al die ander, we've done that, we've got the T-shirt. Ja, en so hierdie video is om vir julle elkeen aan te moedig. Maak seker dat jou kliënte, jou kopers hierdie boek kry in hulle huise, want dit gaan 'n groot impak op hulle lewens maak. En vir die media mense daar buite, ons wil graag met julle chat, ons wil graag met julle meer deel oor wat op ons harte is rondom hierdie boek. En ons glo dat dit regtig 'n handleiding vir Suid-Afrikaners kan wees. So kom ons werk saam en ons help mense reg oor die land.